Hallo julle, ek wil gou vandag met julle net iets meedeel, is iets op 'n baie persoonlike vlak. Dit gaan oor die oom met die sagte stem en die mooi gemoed. Ek dink die meeste van julle sal weet van oom Adriaan Snyman wat oorlede is. Ek gaan nie oor oom Adriaan se lewe praat nie. Ek los dit in die familie se hande. Ek is seker hulle sal nog 'n paar goedjies uitsit daaroor. Wat ek net wel wil oor praat is wat oom Adriaan vir ons en vir my spesifiek beteken het deur sy boeke, of het nou is van Boodskapper van God, van Siener van Rensburg, en of het nou van die apokriewe boeke is, ensovoorts wat hy uitgegee het. Wil ek net regtig sê, dankie uit die diepte van my hart uit. Ek glo oom Adriaan sal in die geskiedenis afgaan as 'n groot boereheld. Dit voel op hierdie stadium vir my amper soos die storie van Moses, want ek dink nie oom Adriaan het enige van hierdie goed gedoen vir roem nie. Ek dink het was uit en uit vir 'n liefde vir sy volk, vir sy mense, en ek is seker die familie sal dit ook beaam. Hy het, soos Moses het hy die mense gelei deur sy boeke, en maar hy gaan nou nie in die beloofde land in nie. Maar ek glo, hy sal gerus wees waar hy is, deur te weet dat sy nageslag wel die groot vooruitsig sal hê wat voor ons staan op hierdie, of waarop ons op die drempel staan om in te gaan. Ek wil wel dan nou net ook vra vir al die mense wat na die stemnota luister, as julle dan nou wel sal gaan en wel 'n gebed opstuur vir die familie, die mense wat agterbly. Jy weet, mens moet bly wees, want jy weet, as iemand doodgaan, dan gaan hulle huis toe. Dis wat ons geleer word en dis wat in die Bybel ook staan. Maar dit beteken nie, dis noodwendig maklik vir die mense wat agterbly nie. Daar's 'n pa wat verloor is. Jy weet, dit is maar moeilik, maak nie saak hoe jy daarna kyk nie. Dit is 'n hartseer storie. Maar as julle nie sal omgee om wel 'n gebed op te stuur, om net die familie die krag en die sterkte te gee wat uit die Vader se hand uitkom. En dan wil ek net laastens sê vir die familie ook, al die liefde van ons kant af en sterkte vir die erediens, en weet dat oom Adriaan sal altyd afkyk na ons, en ek glo hy sal binnekort 'n groot glimlag op sy gesig hê. Ok julle, bye.